Die hele gedagte van onteiening sonder vergoeding is 'n totale vergryp van die basiese beginsel van die reg op eiendom. Geen ekonomie kan groei of suksesvol wees sonder 'n waarborg van eiendomsreg nie. Dit geld in alle lande. Dit is ook 'n baie sterk punt van die Vryheidsfront Plus se kant af. Is ook interessant dat Amerika president Trump onverbiddelik daarby staan. Daarom het die Vryheidsfront Plus nog deurlopend geveg teen die onteieningswet en as dit nodig is, sal ons dit veg op alle vlakke tot in die grondwetlike hof. Dit is met ontsteltenis wat ek sien en kennis neem dat die DA minister van Openbare Werke, Dean Macpherson, nou skielik 'n ander standpunt daaroor inneem. Hy is op rekord in hierdie week dat hy sê dat geen vergoeding kan ook 'n vorm van vergoeding wees. Ondenkbaar en skokkend. Hy maak ook 'n stelling dat onteiening deel kan wees van ekonomiese groei om dit aan te help. Die Vryheidsfront Plus verwerp dit as skokkend. Dit kan nooit aanvaarbaar wees nie. Soos dat baie mense op sosiale media reeds gereageer het, dan moet ons maar kyk vir nul vergoeding vir die agbare minister en kyk of hy daarmee tevrede is as 'n vorm van vergoeding. Die feit van die saak is, onteiening sonder vergoeding hoort nie in enige beskaafde land nie. Dit hoort nie in Suid-Afrika nie. Die Vryheidsfront Plus, as dit nodig is, sal dan hierdie stryd maar alleen verder voer as die DA nie daarvoor kan sien nie.